Hi, ek het twee personele wat buite die maatskappy ek beklei het waar kliënte inkom. Dit was na werksure. Kan ek hulle aankla? Moet ons 'n verhoor hou? Wat kan ek doen in die geval? Wat sê jy, Jaco? So as dit deel weer met 'n geval van werknemer wat na ure buite 'n werksplek beklei. So weer eens gaan ons moet bepaal wat die omstandighede was. Indien die geveg 'n oorspoel was van 'n insident in die werksplek, gaan ons weer moet kyk of daar 'n nexus is, 'n verband kan teruggetrek kan word tussen die bekleiery en 'n insident in die werksplek, as die werkgewer heeltemal geregtig om hulle aan te kla van aanranding. Indien dit nie handel oor 'n insident in die werksplek nie, kan 'n mens nog steeds kyk na die feit dat dit buite die perseel van die werkgewer gebeur het, waar kliënte inkom. Indien die werknemer byvoorbeeld nou die klering van het wat hulle identifiseer as werknemers en die publiek sien dit, bring dit die naam van die werknemer in gedrang. So dan kan jy hulle daarvan aankla ten minste om te sê jy stel my maatskappy in 'n slegte lig deur hierso voor ons hek te staan en beklei in jou werksklere. Almal kan sien jy werk vir my. Dit bring my naam in 'n slegte lig. Se gevolg gaan ek jou daarvan aankla. So dit gaan afhang van die rede en die omstandighede.